liefste poppie, Maya Marie Milan. My hart is in twee geskeur. So baie mense het mama voorberei oor hoe my hart net gaan verdubbel in liefde. En hier is ek nou en my hart is flenter. Dit is so onregverdig, my liefie. Jy was nog net so klein en onskuldig. Elke oggend wil mama net uit hierdie nagmerrie uit wakker word. En dan slaan die realiteit my net weer. In een oogwink is jy net weg. Nog een oomblik in my maag bewegend en die volgende oomblik leweloos. Ewe skielik maak niks meer sin nie. My maag is leeg. My arms is leeg. En nou is my hart ook leeg. Aan die een kant wil mama net vergaan. En die ander kant weet ek papa en Boet het my nodig. Daar is absoluut niks wat ek kan doen om jou terug te kry nie. En ek wil jou so graag terug hê. Ek is so jammer, my liefie. Mama is so, so jammer. Hierdie woorde was al wat ek vir jou kon sê toe hulle jou lewelose lyf in my arms kom neerlê het. Ek en papa moes magteloos toe kyk hoe hulle jou hartjie weer aan die gang probeer kry het. Mama het jou arms en beentjies gevryf, heeltyd vertel, ek is by jou. Ek het gebid en ek het vir Abba gesmeek. Papa het op sy knie geval en ook saam gebid en gesmeek. Ons het letterlik aan elke klein bietjie hoop vasgehou. Vandag is ek vir ewig dankbaar vir die voorreg dat ek jou vir 39 weke en 6 dae kon dra, my liefling. Jou skoppies en bewegings kon voel. In my hart sal ek dit vir altyd koester. Ons het met jou gesit en jou bewonder en nog steeds gehoop dat jy net jou oogies sal oopmaak. Boetie kon jou ook groet in die hospitaal. Sy eerste woorde was, sy is so mooi. Mooi as by Jesus, my liefies, dus sy kom nie saam huis toe nie. Dit breek ons hart om te sien hoe swaar Boetie kry. Hy mis jou, Maya. Ons mis jou. Jy los 'n groot leemte in ons harte, my pop. Papa, mama en Boetie is so lief vir jou. Ons weet jy en jou Boetie Joachim lag saam deur in die hemel by Jesus. Tot ons jou weer sien, my prinses, Maya Marie Milan. Elke dag gaan mama herinner word van wat kon gewees het. Ek wens so ek kon dit alles in persoon ervaar. Asseblief kom kuier vir ons in ons drome. Ons wil alles van jou, ons Maya Marie, beleef en inneem.